Ja, hallo weer vir die van julle wat die vorige uitsending so klein bietjie vir 'n paar minute het ons gekyk het. Ek staan nou saam hier met Benny van Dixon Trailers, agente vir Joost in Suid-Afrika. Benny, môre. Môre, ja, ek is hier so van Dixon Trailers. Ek het genader deur Joost Agriculture om my trailer te bring. Ek het die koopin van hulle wat deur Tridex gegee word deur Joost in Suid-Afrika. Wat is geïmplementeer, dit is een nieuwe stelsel, daar is nie nog so iets in Suid-Afrika, is die eerste van sy soort in Suid-Afrika. Ja, hy loop wel in Amerika, in die buitenlande loop hy al wel, hulle is so 20 jaar al, wat hulle dit doen al, maar nog hier by ons, so ja. En dit is goeie technologie, vir ons boere, eie boere, so ja. Dit lyk nogals interessant, ja, ek het nog nooit voorheen so iets gesien nie, en ek moet sê, die stand lyk als nogals baie... Ja, ons het baie goed, as baie interessant, ons het tot hydrauliek equipment, ons het daar van die blink rims, aste, landing legs, het is daar aan die achterkant. Dis nou alles van Joost af? Dis alles van Joost, dis alles Joost in ingevoer van Duitsland af? Ja, alles ingevoer, ja. Oké, okay, maar die een, die groot aandagtrekker, is hier die sleepwaaie. Dis die sleepwaaie. En ek gaan julle omdraai. En Benny, vertel my 'n bietjie meer hiervan. Oké, okay, yes, ja. Ek en een boer van Vriendal, ek het so paar jaar, so jaar terug, het ek het een boer my oproep gegee, hy soek agteroortipper, en daar het ons begin te sê, hoekom agteroortipper? Jy het baie goed wat jy moet doen en jy moet beginne, ja, so 'n bietjie gepraat oor die goed, die kant en daar toe, hy het my advies gegee, ek het hom advies gegee. En op einde van die dag, toe het ons die ding gebegin en toe het ons later, wow, ons gaan stop hier so. Hy het iets op die internet sien, hy is een man wat lief is vir die internet. Hy het 'n bietjie op die internet raak gekrap, ons daar op Jos' site, ek het vir Jos gekontak, ek het voortgegaan met die goed om vir Jos te kontak, bietjie meer uit te vind oor die stelsel. En ja, en so op die einde van die dag het ons deur Jos ons gehelp en die ding het ons ingevoer Suid-Afrika toe om die stelsel te implementeer. Hierdie is die eerste van hom, daar is hier nog ene nie in Suid-Afrika van sy soortie. So en ja, het ons so 'n jaar later en hier is ons by Nampos. So, Dit was een rukkie gevat en een paar probleme by die pad af. Ja, dat is baie probleme, ja, so ja, ons is hier, so. Nou waar sal jy so'n sleepwaan gebruik? Man, jy kan hierdie sleepwaan in koring, enige type graan gewasse kan jy het gebruik. Jy kan selfs kyk by die saaitipper ouens, hierdie kouvoer ouens. Ja, so hierdie waan baie funksies by hom. Hy het op die oomblik, hy het 'n self-leveling stelsel by hom. Hy het selfs sy wiele draai voor en agter, hy het minder freksie op die grond. Hy het minder slytasie op die bande. En ja, sy wiele kan op, die voorste wiel kan heeltemal optel. Jy kan al die wiele maak dat hulle optel as jy wil hê hulle moet optel. So hy het 'n komputer wat alles kontrol. Hy het 'n voorsturing voor. So hy het die arms daar so, as jy mooi kan sien hier so. Manier hoe hy haak daar so. Hierdie hele stelsel kontrol sy sturing terwyl die trekker beweeg. So hy doen alles basic wat die trekker sê vir om te doen. So jy hoef hom nie te kontrol met geen sticks of niks, hy kontrol homself. Terwyl jy ry. Jy sit daar met so en dit lyk asof dit 'n Game Boy of so remote control manoeuvre is. Kan jy daai gou vir ons wys? Ja, kyk, as ek vir julle kan sê hierso, dit is gewone kontrol. Dit is soos jy kan dit vir hier, ek het my laite hierso. Is nou 9 jaar oud, hy kan hierdie ding kontrol. So enige iemand kan ook kontrol, is baie eenvoudig, al wat jy doen, jy start jou trekker op, jy sit die krag aan dat hy krag het, dat alles in is, sit die PTO aan, dat hy olie kan deurstoot, right, en dan sit jou maar net hier aan as jy dit alles klaar aan het, en dan gaan kyk jy, as jy nou op een plek stilstaan en jy wil nou iets doen, hy het bijvoorbeeld nummer 1, soos jy kan sien, het hy suspension, en ja, soos jy suspension wil laat werk, so right, kom ons druk nummer 1, dan kyk ons gauw. Nummer 1 sê dan, al wat jy nou kyk, hy wys vir jou so wheel up, dat beteken dat hy pilkie wys op, so kyk jy net wat sy pilkie het, en jy werk volgens hy pilkie, is baie eenvoudig. Nou as hy so bietjie terug staan, dan kan ons gaan kyk wat hy doen as hy wheel up druk, dus kyk vir daar, so daar kan ons nou sien wat hy doen, jy nou baie mooi kyk, dis wat hy nou gaan doen as jy wheel up aan die voorkant, dis nou net gewone wheel up, ok, right. En dan het hy nou, wat hy sê, wheel down, het hy een pilkie. Dan kyk jy net wat een pilkie dit is. En dan sê jy sien, die pilkie wys die afpilkie. Dan druk jy die afpilkie.
En dan gaan die wielkel down. Daar kan jy mooi sien hoe saak die wiele en die goeders. Afgrond toe weer. En dan is uitstekende articulation op die wiele. Ja, en dan is jy een bykie gaan, hy het nog een paar funksies, baie funksies, maar ons kan het ongelukkig vandag vir julle wys sien, want hy het die al sy equipment op, so hy is buitenperk, jy kan enig iets doen met die ding. Hy het baie goed wat hy kan bysit. Ok, nou gaan ons nummer 2 toe. 2 sê hy vir jou bevoorlaat daar, right side up, left side down. So, right, kom ons sê, ons wil om right side up. Dan gaan ons nou right side up druk. Dan gaan jy nou sien wat hy doen. Hy sê left side up. Sorry, ek praat bietjie verkeerd. Hy sê left side up, nou kan jy sien, ons is nou so staan, ons kan so omloop, as jy nou van achteraf beter kan sien. Ons gaan gaan kyk. Ja, so kom ons kyk net geraad. Dit is nou vir die manne wat koring en kuil voer het. Hulle is vir hulle gedit baie perfect weer. Ek wou nou net vraag, waar sou jy so'n systeem gebruik? Ja, so dit is waar hulle hom baie perfect gaan gebruik. So hy het sy automatische sy kante oopmaak, sy masse kante oopmaak, gaan sy koring uitgeleie val. Jy gaan nie met die besem of graaf verstaan daar nie. En jy het hier nog hydraulics by om nodig te sit. So, ja, hierdie stelsel, jy kan hom nog meer oortilt, maar had jy obvious met so'n langer jack, so, ja. Elke stelsel word gebouw vir die type wat die boer soek, so, kulvoerboer het sy stelsel, elke koringboer het sy stelsel, elkeen, dit wat jy vraag, dit kan ons vir jou gee, so, dit is altyd alles moontlik, maar die so, technologie is daar. Dis een volle customizable ja, systeem wat jylle, vir hulle kan aanbied. Ja, hierdie stelsel kan 80 ton hanteer, hy is gedesign om 80 ton te hanteer, maar soos ons allemaal weet, as kan net soveel dra, so hierdie waas hy so staan, 35 ton, dis hy max wat hy kan vat op hom, so, en sit nog een aas by, dan kyk ons so na 80 ton toe. En as ons nou so loer, kan ons sien, hoe lyk die steering, jy kan sien, die wiel is nou nie nou reguit lyn nie, ja, ja, en dit help nou met die stuive draaie. Dis reg, ja, kyk, het help jou baie op jou slytasie en freksie op die grond en alles, so hy trap jou grond weg, jy kan enige plek basic ry met hom, dis wat hy kan doen, so. Nou die groot vraag, wat kost so'n systeem? Hierdie systeem, hy gaf jou so 1.35 gaan hy kost, dis wat hy kost, maar, so ek sê, hy is, dis die ultimate, dis is hulle, soos ons sal sê, in Afrikaans, die Rolls Royce op my plaas. Dit is, ja, dit lyk my so, en vooral met al die innovatie, wat wel saam met hom kom, en soos jy sê, hy is customizable, so dit wat jy wil hee, kan wel gebouw word. Dis reg, ja, dis doodreg. En as ek nou reg verstaan, is daar ook nou veel meer wat jy nog meer by hierdie kan bijvoeg? Ja, daar is baie wat ek hierdie is maar net een redelike eenvoudige systeem. Ons op hierdie bestelsel, het ons nou bijvoorbeeld een side tipper bijvoorbeeld, vir een boer aan vriend al, hy boer met winger daar so, hy is daar teen die Olifants rivier, daar so trend so plus minus 10, 15 kilo's uit die dorp uit, daar by Liebendal, dit is Nikkel Teard, hy is die boer daar so, en ja, so hy het saam met die ding begin en hy het die ding deurgeloop, so ja, daar was baie ups en downs gewees om die ding in plek te kry, het alles lekker glad geloop. Ja, en ons het dit recht gekry, en ek geloof daar gaan nog wees, ek geloof daar gaan nog wees, want die technologie laat ons toe, daar is baie aspekte wat ons rond gaan kyk. Selfs hierdie ding, jy kan om een walking floor opzet, ons het paar aardappelboere gepraat, wat belangstel in walking floor, so jy kan een walking floor op omzet. Ons het een baie nice stelsel hier by Joos, hy is baie beter geïmplementeer as enige ander stelsel, hy werk met planke, ons noem het een plankstelsel, hy uit bijvoorbeeld 3 wat voor en toe stoot en dan weer 3 wat terug trek, wat weer so, laat ek saam voor en toe stoot, so hy trek 3 terug en dan weer 3 en dan stoot hy weer allemaal saam voor en toe, so dis maar basic wat hy doen. Ek sê vir wat net julle gauw omdraai, ek wil sê, dis uiters interessant en eerste in die land, so dis baie interessant, dis een interessante tyd vir boerderij en die soort. Nee, dit is so. Nee, ek denk die boere kan baie baat uit dit uit. Dit is, ja, as wil het die al dag sê nie, maar arbeidsgewijs is het, dit spaar jou baie geld. Dit maak een nieuwe wereld oop van moeilijkheid. Die waar vervang, basic waar jy 2 waans op die pad gaat, gaan jy nou net 1 waar op die pad heen. En 1 driver, 1 tractor.
Dit maak sin, maak sin, en dit is nou ja, bottom line. En hy het baie ander funksies wat jy by kan sit. Jy kan bijvoorbeeld drives op sy wiele sit. Hierdie stelsel is so goed design, hy kan basic amper op sy eie loop, sonder 'n tractor. Awesome, awesome. Ja, so die so daar net wat jy soek, wat, dit sit ek vir jou by. Is, ja, soos hulle sê, the possibilities are limitless. Ja, ja, ja. So daar is 'n groot verskeidenheid, en ons sal net in die toekoms sal kan sien, wat nog, die voordeel van die ding is ons wat in die paaie bou is, wat agteroortippers moet gebruik. Die ding kan jy enige plek op staan en tip, met die agteroortipper. Ja. Jy stel hom, laat hy level is, en jy snij hom uit, laat hy kat dat op, hierdie ding kat jy hom uit, en dan tip jy, hy gaan nie beweeg nie, want hy kan 80 ton hanteer, so hy gaan nie beweeg na kant, hy gaan nie omval nie. Fantastisch, fantastisch. Dit is die voordeel wat jy met hom kan hê. Benny, ek voel baie dankie sê, dit was een groot voorreg om so saam met jou te staan en te praat oor hierdie nuwe ontwikkeling. Kom, kyk gerust hier so by Dixon Trailers in Joost, by Nampo Oesdag 2018. Ons stand nummer is D19, as ek nou nie mis het nie. Dit is in die description in die video, maar Benny Vians, baie dankie, heel interessant, heel interessant. En ons gaan weer met julle praat so klein bietjie later, oor so 'n uur of so. Baie dankie, bye bye.